Ja. Hulle maak ons maar altyd so met ons grensboere. Lank hulle ons nodig het, is ons goed genoeg, maar as hulle met ons klaar is, buurman, kan ons maar weer opsnork. Dat my vrou en my kinders net so op een verjoense plaas gelos om te gaan ver van wat ek verloor het. Selfs om Piet Retief was vir my te starig. Wat Lea aan het teruggekom. Sy het al my beeste gesien, maar ek mag hulle nie vat nie. Die Engels het als geconfiskeer om te verkoop. Ek wonder. Ja, ek wonder of ons ooit hier sal veilig wees. Wacht. Wacht net, ek wil iets wees. Ek is seker jy het dit nog nie gesien nie. Wat is dit? Ek het nog nie gelees wat Verben in die Kaapse koerant skryf nie. Verben, wie sy? Verben is die man wat die koerant skryf in die Kaap. Dr. Philips is kon sê. Maar wat sê? Hy sê die grensboere is die skuldiges. Dit is ons wat die Kosas getempteer het. Ons is die vreedhaards wat die Kosas mishandel en onderdruk. Die oorlog is ons skuld. Ons en man. Maar wat sal ek my steer aan die vind? Hy kan maar sê wat hy wil. Hy kan opstaan en neerslaan, maar sy ben bly baas. Jy verstaan nie. Verben is niks, hy is minder as niks. Maar sy stem word tot in Londen gehoor. As hy en Philip Marie die sit en praat, dan praat hulle ook in Londen. Hulle is allemaal eners. Hulle is allemaal in die selle siekte. Hulle is die filantrope. Die hoe? Die filantropie. Dit is een nieuwe mode. Soos het vroeger jare mode was om jou vrek te skrik as jy Bonaparte sy naam hoor. Die filantrope sê, ons is allemaal gelijk in die oog van God. Ons is allemaal eners en nou moet ons eners behandel word. Ek, jy, die Gonna, die Fingo, die slaaf, die boesman, allemaal gelijk. Maar hoe praat jy dan nou, Tom? In die boek is daar dan toch een verskil tussen Gam en Levi. En wat die boek sê, dit staan klaar. Dit is nie wat Lori Water sê nie. Hulle is bezig om ons gelijk te maak, Dolf. Dit is een geloof. Dit is ook om hierdie Verben skryf wat hy skryf. Die ening sê, Rudolf Dreyer, jy en baie anders soos jy, geveg en zwaar gekry om die Kosas weg te drijf hier. Maar voorlangs die Engelse regering hulle weer laat terugkom dier die kei. Hulle sal maar weer kom strooi maak in die regtes van die visrivier. Tom, as daar een Kosa in die veroverde gebied kom kraal maak, daardag skiet ek. Wie wie skiet? Philip, Durban? Ja, as jy iemand wil skiet, moet iemand in Londen raak skiet. Jy praat slim politiek, sê, Lara, ek verstaan daar niks van nie. Maar ek sê een ding sê. Die dag wat hulle die grond vir die Kosas teruggee, die dag wat hulle vir my sê, hoe Julie en hoe Arend is my gelijk is, die dag skiet ek my snap aan sy loop warm. Ons het gebarst in die oorlog, man. Ek is arm soos Job, ek is een bedelaar. Hier moet ek by jou kom voetval vir 'n paar trekkoekies en 'n handvol saad. My mense sit in die tarka, hulle is bywoners by ander mense, my opstel is in pyn. Ek het nie 'n skelling om in my oog te steek nie. Waarvoor het ons hier al die hel van oorlog gegaan? Lang gaan veg om terug te kry by die Kosas van jou gevat het. En wat het jy teruggebring? Niks. Net jou liggaam en jou voorleier. Hulle het selfs jou perd gevat. Nie 'n huid of verhoring het iemand teruggekry nie. Die wat iets wil hê moet dit by die Engelse gaan terugkoop, begryp jy aan. Niks is meer veilig aan hierdie grens nie. Hoeveel mal het ons dan nou nie al die Kosas verdryf nie. En hoeveel mal het hulle maar net weer teruggekom. En die dinkie word gefluit weer. Dr. Flip en hierdie Reed. Ken jy dan nog nie die Engelse se politiek nie, mesjou? Het is een weerhand politiek. Wat hulle vandag vastbind, maak hulle morgen weer los. Dat is van oudsher so, het sal nie lichtelik verander nie. Nie so lang hulle goed dat ons die zwarte strap nog nie harder nie. Rudolf. Jy weet hoe ons voel oor jou. En oor grensplaas. Jy het grensplaas in jou bloed. Maar ek, ek het om aan my murg. Ons het gekom omdat ons jou wil bouw. Ons wil hy jy met grensplaas laat vaar. Ek sal grensplaas in ewigheid nie opgee nie. En wie grensplaas opgee neem van my afskeid, ek sal nie begin. Hoe op deze aarde wil jy begin? Jy het niks. Jy het geen vee nie, geen geld. Elke keer nog, wanneer ons hier in die ellende gedompel was, was er die Engelse omzet politiek wat daarvoor verantwoordelik was. En jy weet het net so goed soos ek. Het sal nou anders wees. Het sal nooit anders wees. Wat weet die regering wat oor die water sit nou van hierdie kol waar wit en zwart die mekaar skuur? Die vonk sal maar altyd weer in die tonnel kom. Ek het ook een keer geloof, het sal anders wees. Maar nou geloof ek nie meer. Die jare het my anders geleer. Ek weet wat het is. Die trekbosluise julle gebyt.
Jullie het aangesteek bij potgieter en sy pakkaas. Jullie wil grensplaats voor die wildernis vooruit. Maar ik zie nou vir jullie, als jullie van trek wil praten, dan praat jullie niet met mij nie. Dan kan jullie liever rij. Ik zal met jou praten. Want ik is jouw vader. Ons het expres in die tarke gekom om met jou te praten. Vader? Nee, luister naar mij. Ik het gekom om van grensplaats afscheid te nemen. Ik is op mijn 40 jaar een vorige grensboer. En dat jaar heb ik die een oorlog naar die andere deur gemaakt. Elke keer is ons voor een weer. Elke keer moest ons maar uit ons eie uit opstaan. Nou het ek genoeg gedrink uit die beker van bloed en edik. God weet, het is nou genoeg. Het is moeg. Moeg van alles. My gemoed staan op teen alles wat hier plaasvind. Waarom nou die vuur in die zwaal? Nou, Nalia. Omdat ek nou weet, het sal maar altyd dieselfde wees. Die regering glo jy kan met die heidene vrede maak asof hulle Christenhuis is. En elke keer word die traktate verbreek nog voor jy in poorle droog is. En ons grensboere is die leidende partij. Elke keer is die kos as die traktate opskeer met hulle as een gaai lemme, dan smoor ons in ons bloed. Daarna met jy siene kom klaar. As jy iets wil hê wat die Khoisas van jou gevat het, dan hier terugkoop. Hierdie regering het baie meer hart vir die Khoisas as vir ons grensboere. Ons is die randeiers van die limiete. Daarom kon die Engelse en die Hottentotte grond kry hierdie onteiende gebied, maar nie ons Hollandse boere. Oor wat ek vanavond vir jou sê, voordat daar baie water die daar die drif geloop het, gaan hulle ons in die swartes oor een kam skeer. Ja, hulle gaan ons gelyk maak. Tot in die boesman en die slaven sal net so vry soos jy en ek. As jy dat wel ons vryheid vryheid kan doen. Vrystelling het vir hulle vry gemaak. Die Hottentot het nie meer een pas nodig nie en hy kan loop waar hy wil. En hy werk waar hy wil vir soveel as wat hy wil. Daarom moet ons nie meer arbeiders nie. Behalwe die paar slaven wat, jy kan maar sê, die jare deel van ons geword het. Die Hottentot hoef nie te werk nie. Want hulle loop stil soos hulle wil, of anders bondel hulle in die katrivier. Gee om een skewe kyk en een trek. Hulle loop dag en nacht voetpad oor jou grond, en hulle besteel en beroof jou, maar lig net jou hand, en jy ry aan die pen. Dis wat my die meeste vergal. Hierdie gekalfater van die Engelse regering met die swartes as hulle beskaafde mense is. Wat vir my lyk, sal ons nageslag vir hulle weer word hier die beleid van die Engelse wat glo dat zwart en wit sal vergaan as hulle nie uit die selle kruik drink. As jy nie geloof het, dan is jy niks beter as die barbaar. Ek glo dat as God ons eners wou gehad het, so hy ons eners gemaakt het. Dis sal het nie met die heiden gemaakt nie. Waarom moet die heiden aan die oostgrens met ons mee? As jy dit glo, dan durf jy nie langer hier blijven. Dat sal verander. Wie sal het nogal verander? Ons sal self verander, jy aan die grens. Wat er seggenskap het ons hoed al? Niks. Ons betaal belastings, ons maak die landskoon en ons dra die wapen. Maar die bestuur van die land het ons gaan sê nie. Engeland speel die denkie in ons metaas. Geld die heemrade is ons ontneem. Die enigste stem wat ons oor het is die knal van die voorlaaier. En haar die stem durf ons nie laat oor nie. En as die rooibaadjies nie genoeg is om ons te onderdruk nie, dan stuur die keepkorde tussen ons in. Soos hulle met besuid nood gemaakt het. Grensplaas is nie genoeg nie, Rudolf. Ons het hier geen vryheid. En zeggenskap. Geen zelfstandigheid. Een vreemde volk regeer ons van Dan tot Berseba. Onze schapen onder die Engelse voorslag. Onze slaven in die land met ons kon gemaakt het. Zonder stem, zonder veiligheid, zonder bescherming, zonder niks.
Zelfs ons grond is niet eens ons eigen. Ik klou vast aan geleende aarde wat jou enige dag ontneem kan worden. Ons mensen kreeg haar gehoord. Hulle soek na iets. Ek denk ons volk soek die bedoelde land. En die springbokke soos kaaptrappe. Hulle beeste laat die bulte buig. Ons wil bij mekaar wees, ons wil mekaar beskerm. Die laar is ons vesting. God ons groot spoedseer. En die voorlaaier ons veiligheid. En die boek sal troos is haar donker dag.